In die Bybel lees ons dat die Here Jesus nooit ooit verander nie. 2000 jaar terug het hy hier geloop, in die stofpaadjies, spore getrap. En hy het aan 'n melaatse man geraak, gesê ek wil jou gesond maak. Hy het vir die man by die bad van Bethesda gesê, staan op, vat jou bed en loop. En toe 'n vrou met bloedvloeiing aan sy, in die soem van sy kleed vat, het hy omgedraai en vir gesê, jou geloof en jou gered. Hy het nie verander nie. My lewe was eensaam, soos 'n lewende hel. Verstote, verlate, oor die sere op my vel. Maar ek hoor toe, daar's 'n man, wat uit Nazareth kom. En ek beur die skare, tot naby aan hom. Ek val toe op my knieë en ek roep uit my gees, Here, as U net wil, kan U my genees. Hy sê toe ek wil, en hy vat toe aan my. Sy twee grove hande bly my nou nog by. Elke dag het die engel die water kom roer, maar my lyf was gekluister aan 'n bed op die vloer. Soveel jare by die bad, soveel keer moes ek vra, dat iemand my toch na die water toe dra. Hy sê toe ek moet opstaan, my bed vat en loop. En skielik was my lyf van al sy lamheid gestroop. Ek weet nie wie hy was nie, hy het net gesê ek moet glo. Maar ek onthou sy grove hande en die liefde in sy oor. Vir so lank ek kan onthou, het ek alles probeer, maar niks kon die skande van bloed in my keer. Voor die dag toe hy daar was, was vir my soos 'n droom. Ek het geweet, ek moes net kon raak aan sy soom. Deur die malende massa was hy amper verby, maar ek skrik toe hy stop en hy omdraai na my. Hy sê, my dogter, deur geloof is jou siekte genees. Teen my wange was sy twee grove hande gewees. En Here Jesus, ek sta nou hier voor U in gebed. Die melaatsheid van my sonde is al wat ek het. En so die lam man van ouds wil ek U ook nou vra, dat U my asseblief na die water toe dra. En geloof wil ek uitreik om aan U soom te raak, dat U my stukkende siel heel kan maak. Ek wil vra dat U my toch genadig sal wees,